Sjoe, abuti honestly. Please be seated. Please be seated. Ek wil al die leiers van die PA wat hier is, wil ek groet. Ek wil royalty groet wat hier is. My sister Gail, Awe. Die van Donners, almal. Ek wil die man van God ook groet. Tyd van trane is verby. Ons huil nie weer nie. Ons vat nou aksie. En ek wil vir Pastor Leo de Santos net sê dat as die Here jou gegee het, dan kan niemand dit wegvat nie. Of jy hom 10 minute gee, of jy hom 3 minute gee. Ek sê eendag vir hom, nee, hy preek te lank. Want die Here ons moet doodval van die, jou salwing is te sterk. Dit het nie nodig. Jy sien mense, voor ek begin, wil ek net vir iets sê vandag. Want dat is iets wat baie swaar is op my hart. Wat ek vandag met julle wil kom deel. Jy sien, u mag miskien nie verstaan nie. Daar's baie dinge wat met ek en u gebeur wat u nie verstaan nie. En ek wil vandag daaroor praat. Kom ons wag bietjie eers met politiek, ons kom nou politiek toe. Maar ek wil gou praat met iets wat gebeur met ons wat jy nie verstaan nie. Jy sien, baie van ons wat hier sit, baie dinge gebeur met jou en jy verstaan nie wat gebeur met jou nie. Jy verstaan nie hoekom jy niks het nie, maar mense is jaloers op jou. Jy verstaan nie hoekom jy nie eens 'n werk het nie, maar die mense wat 'n werk het, is jaloers oor jou. Jy verstaan nie hoekom jou besigheid nog nie gedoen het wat jy wil hê dit moet doen nie, maar hulle probeer jou al toemaak. Jy sien, jy moet een ding verstaan, wat met jou gebeur en met my gebeur, ons ken min. Jou ma ken min, jou pa ken min, maar die mense wat ken, is jou vyande. Want die Here sê, ek gaan vir jou 'n tafel voorberei. Nie vir jou ma nie, nie vir jou pa nie, nie vir jou vriende nie, voor jou vyande. En ek wil vandag vir u sê, gebed werk. Gebed dra krag. Ek het baie foute, maar een fout wat ek nie het nie, ek is diep bang vir die Here. The start of wisdom is the fear of the Lord. Jy sien, ek was in die nuus die hele week. Ek het iemand gebribe. Nou, dit het my baie bly gemaak. Cleo het hy video gevat. Toe stuur sy vir my, sy sê, Pres, ek wil nog, ek sê, man, bly stil. Sy weet nie, sy het niks verkeerd gedoen nie. Want jy sien, niks sê vir jou. Die mense wat ons voor gewoud het, soos Helen Zille hulle, ken nie ons lewe nie. Hulle ken nie ons stryd nie. Hulle ken nie wat ons deurmaak nie. Want daar's nie 'n bruin man en 'n bruin vrou in hierdie gebou wat nog nooit geleer was deur hulle ouma. As jy vir iemand iets gee, moenie die hele wêreld wys nie. Jy moet haar moed hou, jy moet haar respek hou. Sy moet nog steeds haar menslikheid hê. Moenie die hele wêreld wys nie. Jy sien, iemand in die Parel, julle het mos gesien, hulle het vir Chanel, daai jong dogtertjie doodgemaak. Nou gaan ek na die familie toe vir die eerste maal. Ons is in waar hulle bly, maar as ek en die SG. En soos die ma praat, sê die SG, moenie worry, ons gaan alles reël vir Saterdag, vir die begrafnis, ons gaan vir alles betaal. Maar ek sien, sy is in nood in, man. Van die hart is vol mense. En as die kos, koffie vir die klomp mense wat gaan kom En kom bely en sê ons is jammer en met haar kom. En ek het R1000 in my sak. Maar ek vou hom klein soos hulle praat. En ek groet haar soos ek loop. En sy maak toe. Daar's 9 mense in die huis in. Daar's 9 mense in die huis saam met ons. Daar's nie een wat gesien het ek het vir haar dit gegee nie. Soos ek uitstap, kom die mannetjie na my toe. Hy sê, is daar nie nog iets vir my nie? Ek sê, wat 'n tronk wat hy. Hy sê, kom uit Pollsmoor uit. Ek sê, kom saam met my. Want is net 'n bandiet wat kan gesien het. Net 'n skelm wat kan gesien het. Ek gee iets. Nou, ek staan Sondag by die ander saal. Hier kom dieselfde mammie na my toe. Sy sê vir my, ek soek net transportgeld. Ek sê vir haar, ek het nie nou op my nie, maar môre gaan ek vir Shorty stuur om vir jou te bring as ek kom. Ek stuur my protectors, gaan trek gou vir my geld. Want ek weet as ek nou daar kom, gaan sy deurkom soos donder weer. Shorty vat my. Ons het nog eers 3 mense gesien nie. Toe steek sy uit. Ja. Ek sê dankie Here. En ek gee vir haar. En ek is hier vandag om vir u te sê, ek is anders te groot gemaak. Ek het my weg verloor, maar die saad wat my ma en my pa geplant het in my, is 'n saad wat sê, as iemand jou hulp nodig het, as jy iets het om hulle te help, moet nie vir hulle bid nie. Help vir hulle nou. Bid as jy hulle nie kan help nie. So ek sien 'n video van 'n vrou wat blind is, wat nie 'n toilet het nie. Ek bel vir Renman. Randy, steek op jou hand laat die mense jou sien. Ek sê, Randy, kom bou vir daai vrou 'n toilet. Randy is ons familie en is 'n bouer en is alles hier in die Pia. Randy is hier vandag. Ek het nie gesê as ons wen of as ons verloor nie. Ek het nie gesê met die next election nie. Want ons kan nie weer maak dat die mense van Mossel Bay wag. Hulle het al klaar vir 19 jaar gewag. Ons kan nie nog weer toelaat laat die mense. So vir almal wat hier sit, my hart is wit. Ek is diep emosioneel. Ek sal vir julle sê hoekom. Daar is niks wat ek respekteer in my lewe soos iemand wat sê ek gaan dit doen, dan doen hulle dit. Ek was hier, het gesê, ek bysa nie, ek gaan vote vir die Patriotic Alliance, ek gaan vir Shorty insit, en vandag is dit nie weer Shorty nie, dit is nou raadslid Prins. Ek praat met hom, ek vra vir hom, leier, hoe lyk jou dinge? Hy het nie vir my 'n lang speech gegee nie, hy sê, pres, hier wen ek. My mense gaan nie bysa nie. En ek is hier vandag om vir Nelson Mandela by te sê. Ek is hier vandag om vir die mense van Kimberley te sê. Ek is hier vandag om vir die mense van Velddrif te sê. Ek is hier vandag vir die mense van Matikama te sê. Sal het gesien, Mossel Bay is 'n voorbeeld van wat dit beteken as jy sê jy gaan grond toe. Die is grondsmense. Die mense is op die grond. Jy weet, my cousin, ek sê vir hom, hy sê, ek om Biza post iets, om te sê, jy sê weer vir my familie, om Biza post hy, as jy nie is, al die sonse, as jy nie vote vir die PA nie, dan is jy nie weer my familie nie. Nou bel my cousin my 2-3 maal, Maar ek sien nie die missed call nie. Hier stuur die man my 'n message. Ja, maar ek vra om verskoning omdat ek nog nie so betrokke is by die PR nie. Vergewe my. Ek sê, man, daar's niks van vergewe. Gaan grond toe. Nou kom die man Mossel Bay toe. Maar hy sê vir niemand is my cousin nie. Nou bel ek vir hom. Nou sê ek vir hom, kyk, ek is op pad. Ek sou iets kry om te eet. Het hulle geëet? Hy sê, ek het nog nooit in my lewe so lekker sop gedrink nie. Nou kry ek vir Warren daar voor die hotel. Hy het net so groot pot gebring. Ek vra, wat se pot is die? Hy sê, ek kom maak sop vir die patriotte. Niemand het hom betaal nie. Niemand het hom gevra in sy familie nie. Hy het besluit, in sy die Roman het besluit, ons gaan sop maak. Jy sien die oorlog wat ons doen, die oorlog waarin ons betrokke is. Soek nie individue wat die hele dag kla nie. Ons soek mense wat hulle oprol. Hulle moue oprol. Mense, luister vir my soos jy nog nooit vir my geluister het nie. Huygens sê, dit is die grootste revival. Dit is die goddelike waarheid. Ons as kleurlinge, wanneer het ons al met ons kinders iets gedoen? Wanneer laas? Wanneer laas het ons met ons ouer mense iets gedoen? Maar in PA is ons met ons kinders, met ons manne, met ons vrouens, met ons maans, is almal betrokke. Die Here is besig om 'n ding te doen hier in die PA in. En sy wat die deksel het, die kom net grond toe, die grond sal vir jou iemand wonderbaarlik gee. Die probleem met van hulle, Leier Gail, die probleem met van hulle, sy is te uitsoekerig. Sy moet vir jou 'n deksel vat, altyd 'n bietjie duike in. Bid die duike uit, hè. Kap die duike uit, man. Vat die pot in en bid oor die pot, man. Hulle soek 'n perfekte deksel. 'n Perfekte deksel exist nie. As die neus groot is, gooi Nivea op en doen net iets, man. Kyk jy as hulle slaap en hy slaap, sit jou hand op hy neus en sê die naam van die Here, sy sal kleiner word. Ek is hier vandag om julle te sê, bly op die grond. Die grond gaan vir jou iemand gee wat jou baie gelukkig gaan maak. Pres ek het nie 'n deksel nie. Sy is te uitsoekerig. Sy soek 'n stainless steel. Maar die Here het 'n begrafnispot vir jou gebere. Wat jy net moet lekker. Daai swart potjies, so swart soos Ombiza. Maar daai pot, kyk hoe mooi lyk Ombiza nou. Here, daai Crusaders is glad blink. Joemdat vir regtig, sy daai deksel reg gebid. Sy haal hy duike uit. So vir almal wat hier is vandag. U moet verstaan wat die Here besig is om te doen. U sien, ek kan nie hier kom staan vandag nie. Ek kan nie hier kom staan. Iemand vra vir my wat nie betrokke is by die PA nie. Minister McKenzie, do you believe in God? Ek sê, hoe kan ek nie? Hoe kan ek nie? U weet, u help nie op die PA, help nie net PA mense nie. Kom ek wys u gou 'n voorbeeld. Die DA, daar is nie een brein minister nie. Daar is nie een brein deputy minister nie. Is net wit en swart. En Indiër. Daar is nie onse mense nie. Maar omdat PA nou gepraat het, gaat hulle nou 'n breinman aanstel of 'n breinvrou aanstel in daai posin. En daai ding wat aangestel word, hy beter dankie sê vir die PA mense, wat is hulle stemme wat deurgekom het. Hulle het nie 'n keuse nie. As hulle nog nie 'n bruinman aanstel nie, dan is dit 'n saak vir gebed. So vir almal wat hier is, het mos gesien op die nuus. Ek wil vir u sê, as jy 'n minister word, en ek wil hê u moet dit eers hoor by my, dan roep hulle iets wat hulle sê is induction. Jy moet nou gaan, hulle moet vir jou sê, en ek het al klaar opgemors my eerste dag. Voor die induction gaan ons moet nou ingesweer word. Ja. Maar die mense, het is like 'n begrafnis. Almal is net. Niemand lag nie. Nou ek is mos van die PA, man. Ons is lekker mense, man. Ons is lekker mense. Nou staan ek daar, niemand praat nie. Nou is dit nou my beurt om geroep te word. Hier sê die judge ek moet sit. Ek sê laaste maal wat hulle sê ek moet sit, toe sit ek vir 10 jaar. Hulle judges kan ek mens nie lekker vertrou nie. Toe bars almal nooit van die lag. En die president roep my in. Hy sê, minister, jy moet dit nooit weer doen nie. Ek sê, ek is jammer, hy sê, jy het my amper laat vrek lag vandag op die TV. Hier sê hulle vir ons, ons moet nog gaan foto's neem. Die portret, sorry, portret, nie 'n foto nie. 'n Portret. Nou kom ek daar. Nou staan ons almal daar. Nou gaan staan ek nou agter. Want ek is mos nou lank. En daar's kort ministers. Hier vat hulle die foto. Hulle sê, sorry Mr. President, there was a mistake. He says, what was the mistake? Minister McKenzie was not in the front. He was at the back. Ek sê, want ek is lank. Hulle sê, nee, jy is die hoof van die PA. Jy moet voorsit. Ek sê, amen, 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 amen. Nou, gaan sit ek voor. Nou vat hulle die portret. Dit is die eerste keer wat ek hier hoor praat. Nou vat hulle die portret. Nou sit ek ook daar. As het klaar is, wil die president loop, hulle sê, jammer president, daar was weer 'n fout. Ek wil nou agter toe kyk om te dink, wie is dit weer die keer? Hulle sê, meneer McKenzie het nie sy bene gekruis nie. Nou sien ek, die van die DA is naar, omdat ek nog nie my bene gekruis het nie. Ek sê, hey man, wat? Moet check. My ma het nie vir my gesê van bene kruis nie. Sy het aan my susters gesê, julle moet julle bene kruis. Hoe moet ek die goedes geken het? Ek is 'n ghetto kind. Maar in die induction sê hulle vir ons, jy mag nie die land verlaat as 'n minister nie, sonder dat jy skriftelike toestemming gekry het vanaf die president. En jy moet 'n maand, as ek nou Augustus wil travel, dan moet ek nou vir die president 'n mail skryf. Ek wil hê jy moet mooi hoor wat gebeur hier. 'n Maand voor die tyd moet ek toestemming vra. Nou gaan ek, vra die president, pres, kan ek gou afkry my chommie se birthday in Londen. Hy sê, ministers kry nie dag af nie. Ja, ek sê, die ou. Toe gaan ek nie. Hy het gesê nie. Die 13de Desember sê die president vir ons, ek gee vir julle verlof. Op die 17de Desember kry al die ministers verlof. Ek sê, yes! Nou vat ek my kinders, ons gaan nou Dubai toe. By die airport vra een minister vir my, where are you going? I'm like, I'm going to Dubai with my kids. Ek mis hulle. Hy sê, did you ask for permission? Ek sê, ons is op verlof. Weet jy nie? Hy sê, verlof of nie verlof nie. Jy mag nie die land verlaat. Ek sit op die grond en ek haal my computer uit. Geagte president, kan ek asseblief 4, 5 ure sit en wag ek. Want ek is mos geleer ek om gesag te respekteer. Ek skryf neer. Ek wag. Ek sê vir my kinders, moenie so vinnig eet nie. Hulle eet varke. Maar ek wil hulle moet stadig eet, want ek weet nie wanneer kom die mail deur nie. Wat hulle klaar is, sê ek, dessert. Daddy, ons soek die dessert. Ek sê, eet dessert. Bring ek vir hulle dessert daar. Daar antwoord die president my. Hy sê, "Minister, you can go." Ek sê, "Ek dank die Here." Maar ek sou nooit gegaan het nie as die president gesê het nee. Want ek verstaan gesag. Waar daar nie gesag is nie, is wanorde. Dis hoekom hier in die PA, das lyn nie so. Jy stap uit die lyn uit, jy moet aangaan. Jy moet loop. Jy moet kliphard loop. Want hier word jy gemaak en breek soos jy wil nie. Want ons praat en deal met ons mense se toekoms hier. Ons kinders se toekoms is kosbaar. Jy sal kry hulle post op Facebook. Ja, PA, jy moet so maak. Die man maak so by die PA. Hulle kan nie eens 'n ward run nie. Maar wil vir ons sê hoe om die hele PA te run. PA is die laaste kans wat ons het dat ons ook ons regmatige plek by die tafel inneem. En ek wil vir julle sê vandag, mense, wat sit so swaar op my hart? Coloureds word nie gesien in hierdie land nie. Of jy 'n Khoi of 'n San of 'n Coloured is, ons is een ding. Ek kyk hoeveel mense word gehuur. Dan kyk ek wie's bruin. Dan is dit 2 of 3. Ek kyk hoeveel kinders kry beurse vir die universiteit. Dan is dit 2 of 3. Ek kyk hoeveel mense kry tenders. Die bruin man en die bruin vrou was nog nooit gesien nie. En sy wat jou bek oopmaak en sê ons bring die ras in. Ons speel die raskaart. Jy weet wat? Dis die enigste kaart wat ons oor het. Hulle het al die kaarte by hulle. Ons het niks nie. En ek is hier in Mossel Bay om vir u te sê, gaan kyk wie bly langs aan die waters. Gaan kyk wie bly langs aan die see. Gaan kyk wie run die munisipaliteite. Ek kyk hy die mayor hier. Hy verwelkom vir Shorty. Dankie, kansele. Ek dink sy beter maar nou lekker verwelkom. Van as hy man instap daar, hy stap met 'n mandaat in. 'n Mandaat wat sê, hou julle vuil kloue af van Benevolent Park af. Hou julle vuil kloue af van Benevolent Park af. Los ons ou mense. Laat ons ou mense nie op hulle ou dag hoef te worry. Soos jou ouma op vakansie is en geretire is, los ons ou mense. Hoekom krap Benevolent Park vir julle so om? Hulle wil dit weer verkoop. Jy moet nooit oor 'n ding praat wat jy niks van ken nie. Hulle sê in die newspapers, Athlone Stadium gaan hulle mixed housing doen. Ek sê, over my dead body. As hulle wil die mixed housing bou, gaan daar waar ek bly dan, Constantia. Die perde wy dan so baie lekker daar. Ons bly al klaar so beknop ont mekaar. Hoekom kan daar nie mixed housing gedoen word? Hoekom kan ons mense nie ook daar gaan bly? Mense, vergeet van Gayton, vergeet van Sotti, vergeet van name. Die is nie 'n naamsaak nie. Dis 'n Here saak, die laat ek u vandag vertel. Ons sal dit nooit gemaak het nie. Ons sal dit nooit gemaak het as die Here se hand nie op ons was nie. Ons sal nooit so ver gekom het nie. Die Here sal vir jou fight, man. Die Here beklei vir ons op die oomblik. Ons wen what after what. Is nie ons nie, van die Here het klaar gesê ja. En die vuilgeeste kan maar sê nee. As God sê ja, dan is die baan vir jou oopgemaak. Hulle sê, yeah, you just talk about colors. Ek sê, if you want to stop me from talking about colored people, you better treat colored people like people. Ek wil vir julle sê vandag, hier kom 'n lelike ding volgende jaar. Mense, laat ek julle vandag vertel, ek is Gayton McKenzie. En ek sê vir julle vandag, ek loop met die salwing wat die Here gesit het op my lewe. En ek loop as 'n geware getuies wat gaan gebeur in hierdie party. Ek en Mary Liebenberg en Chanel Stevens was daar wat het geprofesy was op die party. En alles wat geprofeteer was, het tot dusver toe gebeur. Wie is ek om te sê, wat ek die profesie hoor van hierdie party. Ek is eerlik met u. Ek is like, ja, ek glo nie die goedes gaan gebeur nie. Maar ek is vandag hier om vir u te sê, die is not a political dream. This is a kingdom assignment. En jy wat hier sit, ek wonder moet ek nog bly by die PA. Ek wonder, ek is hier vandag om vir jou te sê, wat jy in die buik van jou moeder was, toe die Here al klaar besluit, wie en wat en waarna toe jy gaan. Wat jy hier is vandag, is nie jou wil of my wil nie. Is jou destiny are colliding here for a greater explosion. Ek is hier om vandag vir u te sê, u mag miskien dink, u het self besluit om by die PA te wees. Maar die Here het lankal daai besluit vir jou gemaak, wat jy in die buik van jou moeder is. Dat is net iets spesiaal. U weet, as die Here beweeg, kykie, ek gaan vir u sê, wat net few mense ken. 'n Paar jaar gelede, sien ek my naam Gayton McKenzie. En ek sit op die naambord, en my mense kom vat die water weg, wat daar gewag is vir my. En ek sê, vat die twee waters ook weg. Hulle vat hy ook weg. Ons vat toe die water na die universiteit toe, dat hulle gaan toets. In die waters kon jy 6 mense doodgemaak het in die water. Maar ons maak nie geraadheid het nie. Maar ek lê en ek sê toe dankie vir die Here. Maar toe besef ek iets. 'n Normale persoon soos u, u so gedrink het. Maar die Here het geweet hoekom vat hy my tronk toe. Want die Here het geweet, ek moet jou vat tussen al die skelms van die Here. Laat jy al die skelms ken wat hulle kan kom by jou. As hulle kom in 'n skelm by jou, dan moet jy al ken van die skelm. Daar's nie 'n skelm nommer wat ek nie ken nie. So jy kan maar kom hier met 'n nommer na my toe. As jy daai boek kyk, my naam is op daai boek. Ek het daai boek geskryf wat jy my nou mee wil kom rob. Want die Here het seker gemaak, hy vat my deur die smeltkroes van die lewe vir 'n dag soos hierdie. Die Here het seker gemaak, hy seën my met genoeg, laat ek nie omgekoop word met 2 silvers nie. Laat ek ons mense vat. En ek sê vandag vir u, dit is nie ekkie. Daar is niemand wat hulle so van praat soos van Gayton McKenzie nie. Is Gayton. Daai is as hulle aan die slaap is. As hulle wakker is, Hy het nog nie sy tande geborsel nie. Is Dayton. As ek nou kan 'n trouring uithaal en ek gaan staan voor die manne wat so praat van my en ek sê, trou my. Hy gaan sommer flou val van blydskap. Ah, die Here lewe dis. Want is net liefde wat kan maak. Jy moet so praat van iemand elke dag. Hulle praat. Ek wil vir u vandag sê, Mosselbaai, u moenie onderskat wat u gedoen het in Mosselbaai hierdie week nie. Kansele Prins. Die Here gebruik nooit die bestes nie. As die Here nou vir Pastor Leo kansel hier gemaak het, as die Here gesê, as Pastor Leo gestaan het, het ons verloor. Die God weet. Want jy sien, God specializes in rubbishes. Die Here specializes in rubbishes. Die Here specializes in rubbish. Because as Pastor Leo kom doen wat Shorty nou kom doen vir die mense, daar die mense nie verbaas is nie. Hulle gaan sê, ons het maar dit van hom af verwag. Maar die Here vat vir Gayton. Hy vat vir Shorty. Want die Here soek glory. There's more glory in his story than in the story of the man of God. There's glory in his story more than glory in the story of the man of God. God het 'n moordenaar gaan haal om die Israeliete na die beloofde land toe te vat. Hy het gesê, Here, nie ek nie. Ek het 'n slegte naam. Here, ek is 'n moordenaar. Here, ek hakkel. Maar die Here kies vir wie hy wil, wanneer hy wil en hoe hy wil. U sien, moet nooit, en dit is die belangrikste ding wat ek gaan sê vanaand. Hier is Egipte. Hier is Israel. Die beloofde land van melk en honing. The Holy Land. Die Here stuur 'n moordenaar. Vat my mense na die beloofde land toe. Die moordenaar kan dit nie alleen doen nie. Op pad na die beloofde land sê Elzan, bring jy vir ons so lank water, werk jy met die water. Melvin, sy werk met die kosse vir ons. Sotti, sy maak seker ons mense kry vrugte langs aan die pad, kyk die bome. Ombiza, kom hier. Sy maak seker. Sy kyk agter die siekes hierso. Nou almal wat saamloop, ons het paar mense gekies om ons te help, om die volk se vryheid is nie hier nie, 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 is hierso, as hulle die beloofde land binne gaan. Nou baie van julle, as jy hoor, Elzaan werk met die kos, Deveney werk met die water, Randy werk met die vrugte. Ja, ons werk ons dood, maar ons word niks voor gedoen nie. Maar jy verstaan nie, ons is nog nie by ons einde bestemming nie. Die vryheid is nie hier nie. Die vryheid is nie hier nie. Die vryheid is nie hier nie. Die is die beloofde land. Hier is waar die druiwe trosse hang. Ek vra vandag vir u. Hou vas. Hou moed. Het geloof. Ons is nog nie daar nie. Jy mag miskien deur my nie gesien word nie. Deur Pastor Leo de Santos nie gesien word nie. Deur Prophet JJ nie gesien word nie. Maar die Here, ons God, sien almal raak. En hy sal vir jou seën op jou tydperk wat vir jou bedoel is. Jy kan maar post van foto's op Facebook en vir my tag. Hulle tek my van die oggend tot die aand. Werk vir 4 minute. Kom, stuur nog 'n foto van presteer. Ek kyk die skoentjies. Niks stof op nie. Die make-up het nog nie eens opgeloop nie. Maar het word gepost. Mense, wat ek vandag vir u sê, net die waarheid. Het u al gesien as hulle iets skryf van my, dan sê die mense, nee, wag, ons wag vir Pres se life. Want ek speel oop kaarte met julle. En ek is hier vandag om vir Mossel Bay te sê, u sal nie verstaan nie hoe dankbaar ek is in my hart. Ek het hiernatoe gekom vandag om vir u te sê dankie. My hart is gebreek van blydskap. U het ons gewys wat is waarheid. U het gesê u gaan vote vir die PA en u het gevote vir die PA. Vir elke mens wat gewerk het, wil ek vandag sê dankie. Jou naam mag miskien nie hier geroep word op die verhoog nie. Maar ek is hier om vir u te sê baie dankie. Vir die kinders wat hier gesing het. U het gehoor die woorde wat hier op die stage uitgegaan het. As jy smiley wat hier gestaan het. Moenie sy woorde luister, kyk sy hart, man. Hy was 'n kind wat diep gepraat het. Hy sê, ons het al die ding probeer. Maar toe gaan die persoon dood wat ons gelei het. Maar Smiley is 'n voorbeeld wat ons mag miskien nie die eerste dag regkom nie. Maar miskien nie die tweede dag regkom nie. Maar op die derde dag gaan ons opstaan. Soos die Here opgestaan het op die derde dag. Ek is hier om vir u te sê, ons kinders, Eternal Flames het gedans hier. Almal wat op die verhoog gewees het vandag. Dat is 'n groot boodskap vir ek en u, man. Dat is iets wat besig is om te gebeur. Ons kinders is nie by die dwelmhuise nie. Ons kinders is op die verhoog. En hulle sing en hulle sê halleluja, halleluja, halleluja. Iemand sê vir my, Pres, as 'n man wat op die plein gewees het. Ek glo my Pres, maar ek moet by Pres hoor, man. Hy is van die George. Hy het langs aan jou gesit, Pres. Hy sê, Pres het vir hom gesê, wat hy sê, hy ken vir Kuifie. Fernando is Kuifie. Ek weet nie wat vir Kuifie, want daar is die hare nie, ek het nou al gekyk. Wat gaat aan? Het die man al 'n prik gehad? Ek het nog nie gevra nie, maar ek kyk maar net. Dink die man. En sy kinders het so mooi hare, so ek weet nie wat gaan daar nie. Maar nou sê die man vir my, man, Pres, ek wil die kinderstorie luister, die man. Hy sê my Warren, hy sê vir my, Pres, ek ken vir Kuifie, man. En Pres het gesê, hy sê, Pres het vir hom gesê, wat ek vir hom sê, wat hy vir Pres sê, nee, Fernando gaan die mayor word in 2026, toe sê Pres nee. Het Pres regtig gesê, hou net vas, maar het Pres regtig gesê nee. Hoe kan Pres sê nee, ons werk so hard? So ek dink die man lieg. Ek sê, het Oktober, ek sê, hy lieg nie. Ek het gesê, wat hy vir my sê, 2026 gaan Fernando die mayor van George word. Toe sê ek nee. Maar hy het nie verder met my gepraat nie. As hy my verder gevra het, dan sal hy gehoor het hoekom ek so gesê het. Van ons het nie nog tyd om te wag vir 2026 nie. Volgende jaar gaan die man instap in George munisipaliteit. Ons kan nie nog so lank wag nie. Hulle is deur mekaar in George. Hulle is deur mekaar. Hulle verdink mekaar. Wat 'n kans hulle. Wat 'n kans hulle. Wat 'n kans hulle. Die wat die hardste geraas maak, stuur die meeste mense na my toe. Ek sê vandag vir julle, ek sal nie vir julle lieg nie. Ons gaan die munisipaliteit vat. Ek het ons mense gesê, hou vas. Ons gaan jou sê wanneer moet jy landela op die regte tyd. Ons is nie nog, hou vas. Hou vas. Al wat ek vir hulle wil sê, as ek sê daar's 'n midnight dingetjie wat gaan kom, dan moet hulle gereed wees. Hey, onze mense kan mos, onze mense wil mos nie uitverloor nie, man. Kyk hier, koningin, onze mense wil nie uitverloor nie. My auntie in Ravensmead. Ek sê, nee man. Auntie maak jy wag, man. Sy sê, hier is die kans jy my glo. Hulle is so verbaas oor Liam. Wat sy sê, 12 uur. Toe weet ek net, Liam gaan kom. Toe weet ek het geweet. Daar is niemand wat geweet het nie. Hou op dinge lyk. Hou op lieg. Mense, Liam Jacobs was soos 'n houtsoldaat. Styf. Gepraat. Het jy gesien hoe vry is hy man nou? Ek kyk daar op Q en Divination tyd is die man sê Birmarumo. Ek sê, hey, as die Here deurkom, dan kom hy regtig deur. Liam is vry. Hy is by sy pa se huis, Chriselda. Hy is by die huis. Maak vir jou vry en kom huis toe. Julle weet julle wil huis toe kom van die raadslede. Ons gee nou vir julle kans. Moenie te lank wag nie, want ons gaan miskien volgende jaar nie vir julle nodig hê nie. Kom nou. Moenie kom as die bees klaar daar is nie. Kom voor ons slag. Moenie na 'n slagding kom nie. Ek wil vir die DA raadslede sê en ANC raadslede, julle moet nie by staan nie. Kom net aan. Kom net aan. Stap aan. Kom huis toe. Hier jou kamer wag vir jou hierso. Jou kamer wag vir jou hierso. Kom net huis toe. Want weet jy hoekom? Want volgende jaar as hulle die lyste uithaal, dan is hulle nie daar nie. Dan moet jy nie wil kom aanklop hier nie. Is te laat. Kyk hier. Nou. Kyk hier. Nou, hy het ek maar nog 'n gangster man. As die meisie lastig, sy soek vir my, maar ek soek nie vir haar nie. Maar sy soek vir my, ek soek nie vir haar nie. Nou gaan ek tronk toe. Kry ek, hey, die vrou is 'n dik ding by ander tronk. Ek sê, is maar die girl wat my so gesoek het. Ek sê brief. Hello baby. Kyk hier. Ek sê hello baby. En ek slaan hy brief met perfume. Die wat kan teken in die tronk. Ek sê kom hier. Kom teken regte hart hierso. Teken hartseer gesig. Kyk hier hy brief wat by het vir jou soos 'n skildery gelyk. Die brief is gebesprei. Die brief, die ouens wat kan gevaarlik teken. Hulle het geteken daar. Nou stuur ek, hi baby, stilte is goed vir 'n man se hart. Ek het nou tot beseffing gekom dat daar niemand op die aarde is nie. Niemand nie. Behalwe jy. Ek hoop jy kan dit in jou hart vind om vir ons 'n tweede kansie te gee. In die liefde van jou liefde. Ek het nooit gedink ek kan hy woord gebruik nie. Dit was die eerste en die laaste maal paste wat ek hy woord gebruik het. Ek sluit my brief aan met toedels. So, Isto, is saam met die tronk, my chop, my cousin. So ek moet nou die brief vir hom lees, dat hulle voel as die brief hartroerend. Nou lees ek vir hulle die brief. Nou eindig ek die brief af met toodles. Nou, as hulle bly, maar ons wil vir haar vra, bring vir ons na jou tronk toe, man. Maar ek het veel gedagtes. Maar as ek by daai tronk is, dan is lekker smokkel, man. Die bos is aan my girl. Kykie, nie is lankie. Hier kom 'n brief terug. My hart go. Ek sê, man, ons gaan nou oopmaak. Die hele volk by chommies. Wat sê sy my broer? Wat sê sy my broer? Is 'n nommer hy my broer? Ek sê, wag. My chommie sê, ruik eers wat op perfume staan vir jou, jy massaket maar. Daai kan klaar vir jou sê wat is die inhoud. Ek sê, kykie wat ek. Kykie. Nou, ek ruik doen, man. Maar nou gee ek my chommie, ek sê vir hom, Angelo, ruikie. Angelo sê, ek ruik appels. Ek sê, daar's dit, daar's dit, daar's dit, daar's dit. My een chommie sê, o Here, ek hoop nie is Eva se appel wat hulle ruik. Nou, nou vat ek, nou gaan maak ek die brief oop. Sy sê, is te laat jou rubbish. My hart, sy raspere ou gevangetjie wat daar sit. 'n Man wat vir niemand leed wil aandoen nie. Sy sê nie dat is te laat, sy sê, is te laat doen rubbish. Nou vra iets op my. Wat beteken daai? Ek sê, sy sê ek moet in my hel ingaan. Isto kyk nou vir Angelo, hy sê, wat 'n appels het jy geruik? Seker vrot appels wat jy geruik het. Sê, alright. Nou sê ek, ja, ek is gerasper. Ek is geblend. Hulle ken mos as jy al gerasper was, né? Voor die mense. As jy kykie van die baan, ai, ek hoor nie oor haar nie. Hy kan maar gaan. Ek is klaar met hy man. Hier voor almal, ek is klaar met hom. Maar as jy alleen is, jy weet, rasper soekies, jy moet alleen is. Woe! Daar moet jy nog die musiek aan sit nie. Woe! Lyk ek hier. Weet jy, was hulle al gerasper? Was hulle al gerasper? Rasper soek jy die naggie. Hy soek jy alleen. Hy soek ook die musiekie. Want dan werk het nou met jou hart, lyk hulle 'n spyker wat hulle in jou hart inslat. Want hulle is soos die rat met jou sommer nou weer huil al klaar. Nou staan ek bo op die trappe. Nou vra die een nou. Ek sê, wat het hy goes gesê van G? Is G in? Iets sê, nee, waar kan hy in is? Hy praat daar die brief van toet, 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 toet. Ek sê, toedels, wat se toet, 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 toet. So mense, van die DA is te laat julle robbische vir ons woud. Vir 19 jaar. Julle het gedink die mense het die breinsie. Julle het gedink die mense het die breinsie. Maar die mense het opgestaan. En ek wil vir julle sê, het mos gesien, Helen Zille sê, sy gaan nou Joburg toe. Want sy is nou kind van Joburg. Sy was 'n mayor, 'n premier hier in die Weskaap. Nou sê sy, sy gaan Joburg toe. Nou kom ek sê vir u hoekom hulle Joburg toe gaan. Want daar is 'n lieg wat sy al gelieg het, wat sy nie weer kan lieg vir die mense van Mossel Bay, vir die mense van George, vir die mense van Bitou, vir die mense van Drakensberg. Al die lieg wat sy kon al gelieg het, het sy klaar gelieg. Sy vat nou daai lieg Joburg toe. Maar sy weet nie, ons bysa nie, ons staan sement vas. Dieselfde hond wat in die Weskaap los is, hardloop ook los in die Joburg in. Die hond is oral los. Jy kan nie die PA avoid nie. Die hond is regtig los. Die ANC sê vir my, hulle hond is los, ons leeu is los. Hier kom die result uit, nou bel ek hom. Ek sê, hier in Mossel Bay, ek sê, Masekind, waar was die leeu? Hy drop die phone. En nou gaan ek terug na my hotelkamer toe, maar kan nie in die slaap raak, ek is te excited. Nou kyk ek TV. Toe sien ek op die TV 'n brandsiek leeu wat amper besig is om vrek te gaan. Dit kan sy ribbekaste so tel. Hierdie week was net te laat, ek wil 'n foto gevat het, sê, hier is die leeu wat julle van gepraat het. So mense, ek wil net vir julle sê, baie dankie, ten slotte. Baie dankie aan almal. Die oorlog is nie klaar nie. Die oorlog begin nou. Ons gaan nie rus voor Elzaan nie instap daar nie. Waar is Elzaan? Ek wil vir Elzaan iets sê. Jy weet, ons het baie leuns gehoor oor die persoon. Sy weet nie wat sy doen nie. Sy weet nie wat sy doen nie. Sy mors die PA op. Sy is 'n DA spy. Hey, ons het hulle alles gehoor. Maar ek, Elzaan het met my gestaan. En die PA mense het gestaan met my. Toe sê ek, laat hulle maar praat wat hulle praat. Toe sê hulle vir my, meneer Prins gaat nie wen nie. Hulle sê, hy drank verkoop aan die mense. My ma dan self drank verkoop. So as jy vir hom vloek, dan vloek jy eintlik my mammy. Want my mammy was ook 'n Sabine Queen. En ek wil vandag vir jou sê, Elzaan, is 'n tipiese voorbeeld. Laat die waarheid sal jou defend. Hulle het gepraat wat hulle praat van jou. Die resultaat het vir jou gedefend en gewys. En jy moet glo. Ek sien 'n post. Ek sien 'n post, ek lag maar net. My kind se ma bel my. Sy sê, ek het nog net, my kinders se ma bel my, sy sê, I just saw this post. My deksel, sy sê, I just saw this post where they say, you lied. Because op my pa se sterfbed het ek en my seun 'n belofte gemaak aan hom dat ons eendag alles in ons vermoë kan doen laat Celtics, die span wat ons mee groot geword het, die sokkerspan, ons 'n belofte op hom gemaak op sy sterfbed, ons gaan die span help terugbring. Toe vra hulle vir my, sy is dan nou 'n minister. Sy kan mos nie 'n span hê, ek sê ek mag nie 'n span hê as 'n minister nie. Maar ek sê vir julle, hierdie jaar, Augustus gaan hy span terugkom. Hulle sê, Hy het gelieg. Die span is nie terug nie. Maar ek is hier om vir u te sê, mense kan maar wat sê van jou. Maar ek ken met die waarheid in my hart wat gebeur. Jy hoef nie vir jou te defend nie. Ek hoef nie op Facebook te gaan sê die span kom terug nie. Ek het met slag gepraat. Hulle het gesê, jy volg 'n man wat uit die tronk uitkom. 'n Bandiet. Jy hoef nie eens te defend nie. Dieselfde mense, buurmense wat die PA gejoin het. Toe sê hulle buurvrou vir hulle, hoe kan julle 'n gevangene volg? Toe los hulle die PA. In die volgende life, dieselfde buurvrou wat gesê het, hoe kan julle 'n bandiet volg? Sy is een van ons mayoral kandidate. Sy het vir hulle uitgewerk. So van julle, hulle sê vir jou dinge dat jy moet wegstap. Hulle begin 'n fight met jou dat jy moet wegstap. Hulle begin vir jou beskinder dat jy moet wegstap. Hulle sê dis nie jou huisie, laat jy moet wegstap, want hulle soek jou plek. Maar hulle het nie jou salwing nie vir jou plek nie. Ek sien 'n meme van die meisie wat sê, en ek het nou 'n bietjie sleg gevoel. En ek het gelag. Sy sê sy gaan winkel toe. Toe sien sy haar ex-boyfriend, sy nuwe meisie, koop 5 grandpas. Toe sê sy, yo girl, hy het nog nie eens begin nie, hy gaan nog my hele pak kom koop hier van die grandpas. So die laaste sin wat ek vir almal wil sê, ek ken nie watter taal om te praat nie, maar ek wil hê jy moet een ding weet. Mense sê altyd, wat doen Gayton vir die PA? Forget that. You gave me a chance at salvation. Ek het my kans gegee om in die hemel in te gaan. En dis die grootste ding wat enige mens jou kan doen, om jou kans te gee om in die hemel in te gaan. Vergeet geld. Vergeet klere. Vergeet karre. Dat gaat nie saam met jou as jy gaan nie. Salvation. En PA se mense het vir my 'n purpose gegee. En hy purpose is so 'n reine purpose. It's God's work that we are doing. Ons gee mense kanse, die Here se mense. So as jy miskien nie 'n werk het op die oomblik nie, onthou net ons is hierso. Ons is nie daar nie. Want as jy ons hier kom, dan is daar werke. Daar is alles hierso. Regte deksels ook. Nie deksels wat gebreek is en knoppe het. Hier is in die Here se huis in. Alles is perfek daar. En dan wil ek vir almal sê, die ou mense, julle het my hart gebreek. Toe ek hier kom, Woensdag aand, toe slaap julle nie. Toe loop julle hier in die strate van Mosselbaai. Ek wil vir u sê baie dankie. Ek wil vir u sê, as die doodsengels kom, die doodengel kom Gabriel, om vir u te wil kom haal. As die doodengel kom, dan moet jy vir hom sê, hou vas. Staan cement vas. Moet nie vir my nou kom haal nie. Kom haal my as ek klaar geproot. Hoe smaak Gayton se presidentsie na 2029? As Gayton invaar, may God bless you. Bysa julle! Bysa julle! Bysa julle! Bysa julle! Bysa julle! Hoe staan julle? Hoe staan julle? Hoe staan julle? Hoe staan julle? Waar is die hond? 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 Salute! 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 Baie dankie. Sit ons in die. Ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie hande vir die Here. Ai Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here. Ai man. Sure, I would do honestly.